Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, ons loof en prys U vandag vir elke gawe uit U hand. Amen. Paulus teken vir ons op 1 Korintiërs 3 vers 1. Broers, ek kom met julle nie praat soos met mense wat hulle deur die Gees van God laat lei nie. Ek moes praat soos met wêreldsmense, soos met kindertjies in die geloof in Christus. Paulus het reeds geskets hoe 'n geesvervulde persoon dink. Ongelukkig het die Korintiërs nog nie hierdie volle geesvervulde voorkoms gehad nie. Hulle is nog baie wêrelds georiënteerd en moet soos kindertjies opgevoed word. Dit beteken nie dat hulle nie glo nie. Hulle is net nog nie volkome volwasse nie. Hierdie vers maak ons bewus van die onvolwasse toestand waarin gelowiges kan verkeer. Maar tog ook meer as dit. Ons sien ook Paulus se afhanklikheid van die Gees en die kompleksiteit van prediking waarvan hy bewus is. Deur die Gees het hy 'n baie fyn aanvoeling vir die geestelike posisie van die gelowiges met wie hy kommunikeer, en hy maak dan ook aanpassings om duidelik oor te kom by elkeen van hulle. Mag ons vandag nadink oor ons eie geestelike volwassenheid. Mag ons deur die Gees sensitief wees vir die ware geestelike nood van ander wat geopenbaar word deur hulle natuurlike gedrag. Mag ons ook deur die Gees bereid wees om aanpassings te maak, om ons gesprekke so in te rig dat waarheid daardeur by ander tuis gebring word. Kom ons bid saam. Here, ons elkeen is 'n instrument in U hand. Lei ons asseblief in wysheid en waarheid in die wyse waarop ons omgaan met ander. Amen.